Ek groet u. Tyd gelede het ek so gedink aan my verlede, sekere insidente wat na my teruggekom het, waar ek dinge gedoen het wat ek glad nie oor trots is nie. Ek het vir die Here gaan vra om daai gedagtes permanent uit my geheue uit te wis. Ek het dit bely natuurlik en ek weet ek is vergewe daarvoor. Maar net die gedagte daaraan, daai vermorste tye, vermorste jare, is alles behalwe aangenaam. Toe neem die Heilige Gees my daar Joël 2 vers 25 wat sê, en ek sê julle vergoed die jare wat die trekspringkaan, die voetganger, die kaalvreter, die afduiper verslind het. Die Hebreëse woord vir vergoed daar is shalom, wat ook beteken herstel. Dus die Here gaan nie die gedagtes uitwis nie, maar hy gaan daardie verlore vermorste jare herstel. Hy gaan vergoed vir dit wat verlore geraak het. Nie omdat hy dit moet doen nie, maar wat hy wil doen, omdat hy my liefhet. Verlore seun se vader het hom nie verwyd vir sy vermorste jare nie. Ons daai pragtige lied sê, die pa het gesê, "Go kill the fatted calf and spread the table, and go and tell the singers to prepare to sing the welcome song, and bring the finest ring of gold, and bring the finest robe of silk, to place upon the tired and weary shoulders of my child who has come home." Ek dank die Here dat hy nog in die herstelbedryf is en dat hy jare wat ek vermors het, herstel en vergoed het. Hy kan dit dieselfde vir jou doen as jy net na hom toe kom. Die Here seën u.